Dankie Here Jesus dat ons vanaand net voor U kan stil raak. Dankie Here dat waar 2 of meer in U naam verteenwoordig, daar is U in hulle midde. Here, en ons het 'n hoop in U. Ons het 'n hart wat skree en roep na U. En dankie Here dat U ons roep om disippels te maak, Here. Gaan na alle nasies en maak mense my disippels. U volgelinge. Here, ek kom bid vanaand dat U vir ons sal wys wat dit beteken weer, dat U ons weer sal wakker maak in ons harte. Ons is volgelinge van Christus Jesus. Kom gesels met ons, Here. Ons het U lief. Amen. Asai, goeienaand almal. Dankie vir die 2. Wat 2 of meer. Groet, so sal dit wees. Asai, vanaand gaan ons gesels oor net die implikasie van om 'n disipel van Christus te wees, nê? En is ek nog 'n disipel? Okay. Is ek nog 'n disipel? Dis eintlik my opskrif en ek het eintlik radikaal gemaak dat jy 'n bietjie dink daaroor, want natuurlik is jy 'n disipel. Jy het Jesus aangeneem as jou saligmaker en verlosser. Jy is 'n disipel van Christus Jesus. Maar wat is die implikasie daarvan? Wat beteken dit? Wat gebeur om jou 'n disipel te maak? Nou, een ding wat baie belangrik was as 'n disipel is, gaan na alle nasies en maak mense my disipels. Leer hulle alles wat ek julle geleer het. Dit was Jesus se opdrag. Dis sy primêre opdrag. Nou hier is die realiteit. Ons kom op 'n plek partykeer dat ons bietjie stagneer. Kyk, ons bietjie stil staan met ons dink, I have arrived. Ek het dit nou, ek weet. En die Here wil baie keer net kom en ons hok so 'n bietjie skud. Nee, en net so 'n bietjie met jou kom praat weer en hok skud klink 'n bietjie tap it. Amen. Hy wil jou tot 'n bietjie afklap. Klink dit beter? Nee, ek grap in. Erger, okay. En vanaand wil ek vir jou vra, wat beteken dit om 'n disipel te wees? Wel, iemand met jou disipel. Nou as jy hier is vanaand, is jy op 'n goeie plek, want dit beteken ons disipel jou, verstaan? Maar hier's wat jy nie wil doen nie, is, jy wil hê dat iemand inspraak hê, maar jy wil nie almal moet inspraak hê nie. Wat het ek sê? Sosiale media vandag kry jy eintlik op 'n plek wat almal jou disipel, en ons wil nie daai hê nie. Ons wil hê iemand moet inspraak hê, wat reguit met my kan wees, wat vir my kan sê, hy kyk daarna, wat tussen murg en been insny, wat die partykeer vir jou die waarheid kan vertel. Maak dit sin vir jou? Wat jou direk disipel. En jy wil partykeer hoor wat jy nie wil hoor nie. Amen. Iemand wat jou disipel moet partykeer vir jou sê, "Hey Paul, hierdie is nie cool nie. Jy hoef te program. Word 'n bietjie wakker." En vanaand gaan ek 'n klomp goed met jou deel net. Wat sê die Bybel oor die vereiste om gedisipel te word? Hy sê 'n paar goed, as jy my disipel wil wees, hierdie is wat jy moet doen. En ek is soos, "Joh, Here, so vanaand is jy reg 'n bietjie vir 'n hier oomblik. Kom vir jou. Is ek nog 'n disipel? Is ek nog 'n disipel? Is ek besig om gedisipel te word? En hierdie is een vraag wat ek dink ons moet mekaar konstant vra, is, waar staan ek net in 'n plek van disippelskap? Waar staan ek in 'n plek van net inspraak in my lewe, 'n plek waar die Here my kan lei? Nou baie interessant hoe dit gewerk in daai tyd, en ek gaan nie in die diepte ingaan nie, maar wanneer jy gedisipel word, of wanneer jy iemand het wat jou disipel, was een van die belangrike goed, as jy loop in sy voetspore. Letterlik, as ek jou sou disipel, daar waar ek my voet neersit, moes jy jou voet neersit, nie moes my gevolg het. Hoe werk dit vandag? Nee, werk nie weer so nie. Almal het 'n opinie en almal het 'n mening en almal weet beter en verstaan. Dis nie hele nie, maar op buitekant. En ek dink dis reeds die probleem.
Jy gaan nie kry dit wat die Here jy doen as jy nie volg nie. Jy moet volg. Jy moet saam stap, jy moet familie wees, jy moet inspraak vat. En jy moet partykeer 'n klap ook vat. Nee, partykeer moet ek vir jou kan sê, "Chom, ek dink jy's van die pad af, kom reg." Nee? En dan moet jy nie, die kerk het my seer gemaak." Nee, jy's in jou bek geruk, want jy's van die pad af. Men, jy's partykeer vat ons ouens vas wat super droog maak, en dan wip hulle gat, en dan die volgende kerk is hulle welkom hoekom, want niemand vat hulle vas nie. Ons sal die mooiste blommetjie in die bytjie ten spyte van alles wat hulle droog maak, verstaan? Maar ek glo al hoe meer ons moet radikaal met mekaar kan praat. Want dit gaan jou doodkos as iemand jou nie disipel nie. Dit gaan doodkos as ek weet jy is besig om toe te laat die jou steel en ek praat nie met jou daaroor nie. Wat se tipe wagter is ek oor jou siel? Hallo? Amen. So kom ons duik 'n bietjie in die woord in. Moet ek eers die bom gooi of nie? Kom ons begin met die atoombom en dan gaan ons van daar af rustig na die crackers toe en dan na die pellet toe. Is dit oké? Blaai vir na Lukas 14 toe. Mag die Here met ons wees. Myself. Eerste bom. Hy nog so myself. Kom ons gaan net aan. Okay, 26, is julle daar? 14:26. So kom ons gaan van 25 af. En 'n groot menigte het saam met hom gegaan en hy het hom omgedraai en vir hulle gesê: "As iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader of sy moeder of sy vrou en sy kinders of sy broer en suster, ja self ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie." Ek is seker daai moet nie in die Bybel wees nie. Maar kom ons kry konteks, kom ons lees verder. Dit is belangrik om te verstaan wat hy so bedoel. En elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. So wat beteken, wat probeer Jesus hier sê? Hy sê, as ek jou 'n opdrag gee en iets anders is vir jou belangriker as om my te volg, as jy my nie werk nie. Dis eintlik al wat hy sê. Dis kom hy die woord haat gebruik. Hy sê, jy moet so bereid wees om my te volg, dat dit gaan jou kos. Nie 'n fout maak nie, is my vrou ken die prys. Was 10 dae nou in Zambië gewees, en sy besef, vir 10 dae, moet ek my kruis opneem en hom volg, verstaan, daar's nie 'n keuse nie, daar's nie, ja, maar het jy die Here liewer as my, of enige sulke nonsens nie. Ons albei besef, dat ons harte is so uitverkoop aan die Here, dat ons enigiets sal doen om die Here te volg. Verstaan jy wat hy eintlik bedoel daar? Dit is nie ek haat jou nie, dis my kommitment teenoor die Here is veel groter as my kommitment teenoor jou. Hallo? En dis wat hy daar bedoel. En dan sê hy, as dit nie jou kommitment teenoor my is nie, kan jy nie my disipel wees nie. Ek hoor soveel keer dat ons my sê, weet jy, ek kan nie regtig dit doen nie. Ek voel die Here sê ek moet dit doen, maar weet jy, ek het soveel verantwoordelikhede. Al soveel ander goed. My vriend, ek wil nou vir jou sê, as die stem van die Here nie die grootste ding in jou lewe is nie, is jy eintlik nie 'n disipel nie. Jy bluf jouself. Laat 'n bietjie insak. Hey, ek gaan my bril weer skoon maak, dan dink jy daaroor. Voordat hy verder sê, 28.
Want wie van julle wat 'n toring wil bou, gaan nie eers sit en die koste bereken, of hy die middel het om dit uit te voer nie, die middel het nie, nee. Sodat as hy die fundament gelê het en nie in staat is om dit te voltooi nie, almal wat dit sien, nie miskien met hom sal begin spot en sê, hierdie man het begin bou en kon nie klaarmaak nie. Hoeveel goed is daar waar die Here vir jou sê wat jy net nie klaarmaak nie? As die Here vir my sê, maak ek dit klaar met hom. Al kos dit my alles. En dis eintlik wat hy vir jou wil sê. Hoe moet jy die Here lief hê? Jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Hy verwag alles, hy verwag nie halfpad nie. As die Here opdrag vir my gee en vir jou, verwag hy dat jy all in is. Nou hier's die ding wat ons dink partykeer ons verkeerd doen is, ons laai ouens na die Here toe, maar ons sê nie vir hulle, hy, dit gaan jou alles kos nie. En hoor gaan mooi, daar's mense wat op partykeer dop hou, jy's nie bereid om alles te gee nie. Jy wil nie die prys betaal nie. Jy raak hierdie gemaksigtige Christen wat dit op jou terme gaan. Ja, slaak dit inpas by my skedule. Die Here het nie 'n saak met jou skedule nie, chom. Hy het nie 'n saak met jou ingewikkelde moderne lewenstyl nie. Hy verwag dat jy jou kruis opneem wanneer hy met jou praat. Ek was so ek dink is Stian wat saam gegaan het nou Malawi toe, Zambië toe. Halleluja. Zambië. Amper as ek al Zanzibar. Hy het onbetaalde verlof gevat. Hy het gesê, nou gaan ek vat onbetaalde verlof. Want die Here het gesê, ek moet gaan. Het hy shots gevat? Ja, hy het snotklappe gekry aan daai kant. Die eerste aand was hy ou so siek, hy het opgegooi, die vyand het rarig gekom vir hom. Het net vir hom gesê, my chom, man up. Gooi nou klaar op, vee af, en kom, ons het werk. Yes, JC, is erg. Nee, ek is nie. Die koninkryk van God is ernstig. Verstaan jy die prys? Hoor gaan wat doen die Here, en ek wil net nie veel uitbrei op dit nie. Abraham is vir Isak offer. En wat sê die Here vir hom? Nou weet ek dat jy my liewer het. Nou weet ek dat jy my liewer het. As iemand 'n tiener was, laat dit maklik is nie. Ek het tieners, ek verstaan dat hy dit dalk gemaklik gedoen het. Ek offer hulle enige tyd, Here. Ek's ernstig, ek joke. Wag, jy van julle gaan nog tieners hê. Er was iets in sy hart wat die Here gesê het, ek verstaan nou, en dis hoekom die Here so ver gaan om die woord haat te gebruik. Ek nie vir die belangrikste is nie, as jy nie my disipel nie. As jy nie werd nie. Ons gaan aan. Bereken die koste. Of watter koning wat optrek en teen 'n ander koning slag te lewer, gaan nie eers sit en beraadslaag of hy in staat is om met 10.000 die een te ontmoet wat met 20.000 teen hom kom nie. Anders stuur hy sy gesandskap as die ander een nog ver is en vra vredesvoorwaardes. 33. So kan dan ook niemand van julle wat nie afsien van al sy besittings my disippels wees nie. Ja. Die ryk jong man kom en wat het hom gestop om 'n disipel te wees?
Ek het baie. Hy het letterlik die volgende woorde geuiter en gesê, en Jesus het hom innig jammer gekry, en vir hom gesê, maar verkoop alles, kom volg my. Imagine Jesus kom vandag, moenie 'n fout maak nie, ek is heilig oortuig, dat 90% van kerk, nie ons kerk nie, kerk vandag, nie die Here se gevolg het as op aarde geloop het nie. Ek sê nie, ek dink ons is te gemaksigtig. Hy kom en hy sê vir hulle, hier, en alles is nie ek te veel. Ek het 'n vriend van my, is nie meer vriende nie. Ek dink daai boetjie het gevaar. Hy is een van die, in sy lyn is hy die grootste besigheidsman in die suidelike halfrond in sy area. Ek het eendag voor sy huis gestaan, sy paleis, en ek het vir hom gesê, hierdie is wat die Here van jou verwag. En die Here se teenwoordigheid so oor hom gekom, het hom plat geslaan voor sy huis. Ek het nooit hierdie beleef nie. Die een keer wat ek hom gevra het om my te sponsor vir 'n buiteland trip wat ons gedoen het, toe slaan die Here hom plat in sy landerye. Die Here slaan hom plat in sy landerye. Plat. Dat daai man kruip uit sy landerye uit en hy sê vir my, ek wil jou nie sponsor nie, ek wil almal sponsor, ek betaal vir alles. Ek betaal vir almal. Ek sê dis nie wat die Here jou gevra het nie, ek het gevra net vir een vliegkaartjie. Hy sê ek betaal vir almal. As ek nou terugkyk na hom en net ons verhouding, hy het nooit gereageer op die Here nie, want dit het te veel gekos. Net wenig geld nie, dit het net gekos vir homself. En wat het 'n man as jy alles het, maar jy het nie jou kruis opgeneem nie? Wat sal 'n man betaal om sy siel te kry? Ek wil weer vir jou sê, om die koninkryk te volg, gaan jou kos. Gaan jou kos. Werk die prys uit. Werk die prys uit. En ek sê nie verkoop alles nie, asseblief nie, want dan moet julle by my kom bly. Daar's nie plek nie. Nee. Julle almal is welkom. Okay. 52 Suikerkantstraat. Langebaan. Maar het 'n mentaliteit waar jy nooit nee sê vir die Here nie. Waar jy enige prys sal betaal om hom te volg, waar jy jou kruis opneem en waardig die roeping wil wees. Kyk kos. Kyk kos. Ek ken ons vir die prys betaal. Ken ons vir daai pad stap. Dis baie van hulle wat hier sit. 34. Die sout is goed, maar as die sout laf geword het, waarmee sal die smaak gemaak word? Dit is nie bruikbaar vir die grond of vir die ashoop nie. Hulle gooi dit buitekant weg. Wie ore het om te hoor, laat hom hoor. Laat hom hoor. Blaai vir saam na Johannes 8 vers 12. En Jesus het weer met hulle gespreek en gesê, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal sekerlik nie in duisternis wandel nie, maar sal die lig van die wêreld wees. Maak die keuses om die lig te wees. Moenie die duisternis wees nie, moenie deel van die duisternis wees nie. Staan uit soos 'n pysie. So altyd lekker as ek troues doen, en ek het baie van julle se troues al gedoen, as ek by die kroeg kom en die ou vra vir my, wat wil jy drink, en ek sê, dubbel cream soda, papi. Maar ek sê dit hard, dat al die ouens rondom my dit hoor en vir my weird uitkyk. Dubbel cream soda, en almal sê, hè? Maar een sê, gee regtig cream soda drink, ek sê, ja, loser. Ek gaan. Jy's die loser, nie ek nie. Met jou brandewyn net nie brieke nie. Kyk hoe lyk jy al klaar. Ek maak radikale stellings. Is lief vir die Here, so ek sal die lig wees. Waar ek ook al kom, sal ek uitstaan. Dis so lekker, ek en my vrou is op boat cruise nou die dag.
Voel vir my lank terug, ons moet weer so iets doen. En op by die bootcruise, ek dink is 11:30 die aand is, ek weet nie wie was besig om te sing nie. Ek was Dousie gewees. Grassade my kind. En almal is dronk en almal sing saam en ek kom voor in die kroeg en ek sê vir die ou, 2 Amerikaners asseblief. Kyk my so, sê Amerikaner, koffie. Ek krap al hele kroeg om. Almal staan en wag vir hulle brandewyn want hulle moet nou vir my koffie maak. En ek stap soos 'n trotse man van die lig uit met my koffie. En tot die ouens wat so staan en dans ek met my koffie saam, papie, ek gee nie om. Ek het net een move, die Robbie ene. Ek sal 'n punt maak om die lig te wees. Waar ek ook al kom, sal ek uitstaan. Hou op om deel van die duisternis te wees. Wees radikaal die lig. Ek het 'n pel van my, John Grobler, 'n mentor in my lewe, en hy het dit gelaf om dan na aandklaps toe te gaan in Johannesburg. Hy nog jonk was, dis baie lank terug. En dan vat hy sy Bybel en hy gaan sit en hy doen sy Bybel huiswerk in die klub. Letterlik, hy gaan sit op by 'n tafeltjie, sy 2 Bybels uit en hy color code sy Bybel en hy besig om sy Bybel. En elke tweede ou sê, "Wat doen jy?" Dis 'n Bible study. Sê nie daai is nie cool nie. Okay, whatever. Sissies. Matteus 28, blaai vir my sin toe. Vanaf vers 19. En hier is ons opdrag, en hy sê wat? Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Ons is geroep om wat te maak? Disippels en hulle te leer. Ouens, alles wat ons hier doen, hoor gou mooi, elke stap wat by hierdie kerk gebeur, is om jou te aktiveer en jou te leer. Sondagkerk is eintlik net die kuier. Ek weet vir van julle is dit soos jou groot dissiplingsding vir die week. Dis nie dit nie. Okay? Jy het dit verkeerd om. Dis net waar die familie bymekaar kom, dat ons nog sien dat jy okay is. Nee, daar's van julle wat ek al klaar vasgetrap het. Waar was jy vanoggend? Waar was jy vanoggend? Waar was jy vanoggend? Die hele week disipel ons, maandag is woordskool. Dan is daar Bible College, die hele week eintlik. Dan is daar Dinsdae ons kursusse, Woensdae is ons selgroepe. Vrydae is tieners, Woensdae is jonk, dink ek. Ja. Saterdag is uitreike. Alles wat ons hier doen is doelgerig om jou te aktiveer. En partykeer gesels ek met ons al 3-4 jaar hier, dan sê ek maar, waar is jy? Nie ek Sondag hierso, oggende, ja, so 1 keer 'n maand. Dit sê vir my hoekom dit so gaan in jou lewe, want jy word nie disipel nie, my chom. Jy kom 1 keer 'n maand kerk toe om beter te voel. Ek was nou daar, ek het nou my... Die kerk is nie veronderstel om te gebeur op begrafnisse en troues nie, dis nie kerk nie. Daar's meer. Amen. Ons moet gedisipel word, ons moet uitgedaag word, ons moet mekaar in die oë kan kyk, ons moet, hoekom dink julle doen ons selgroepe? One-on-one, hoekom dink julle doen ons disiplingskap, of nie disiplingskap, saam herder, het julle agtergekom dat ons nou 26 herders het wat saam herder, 27? Die hele gemeente is nou in kleiner groepies ingedeel, en jy gaan 'n oproep kry by die ou wat jou met herder. En dan gaan vir sê, gaan hy met jou? Irriteer hulle. Bel hulle. Boodskap hulle. Nee, as jy nie lekker voel nie, bel hom, sê vir my, ek het nou nodig, het saam my bid. Amen. Ek hoor niks nie. Wat was kerk? Kom ons skiep so 'n bietjie af. Gaan van Handelinge 2 vers 42 toe.
by 42. So stop gaan vinnig daar. Partykeer is ons van sê, ja, kerk is eintlik veronderstel om klein groepies te wees in 'n huiskerk. Okay, kom ek verduidelik gou vir hierdie. Ons gaan net een vers op, nê? 41. En die wat die woord met blydskap aangeneem het en gedoop, en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. So eerste is, daai was mega kerk klaar. 'n Klomp ouens wat mekaar gekom het. Maar hoe het hulle dit toegedoen? So hulle het 'n plek gehad waar hulle almal by mekaar gekom het, maar dan het hulle deur die week mekaar gedisipels. Kom ons kyk daar. En hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. En vrees het op elkeen gekom en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. So ons 'n plek waar hulle by mekaar gekom het, ons 'n plek waar hulle familie was, ons 'n plek wat hulle brood saam gebreek het, ons 'n plek wat hulle woord saam gedeel het. En ons 'n plek waar hulle wondertekens gevolg het. Wie lyk dit bekend? Beweeg kerk, is dit ons doen. Want daar was 'n plek wat die apostels hulle gedisipel het, daar's 'n plek wat hulle inspraak gevat het, daar's 'n plek waar hulle in die oë gekyk het en sê, "Hey, wat gaan aan met jou?" As ek jou nog nie uitgetrap het nie, is jy nog nie lekker disipel nie. As ek en jy nog nie 'n bietjie verstaan, 'n bietjie gedans het oor 'n ding of nie heeltemal saamgestem het nie, of ek dalk ietsie gesê het en jy gesê het, yes. Uit die mond van die suigeling. Dis wat dit kerk was, hulle was in mekaar se spasie. Hulle was nie net. Nee, is die skerry ding. Wat is kerk vandag? Kerk vandag onder die Afrikaanse kultuur is 2 keer 'n maand. 2 keer 'n maand kom ons kerk toe. Kerk daai tyd was nie dieselfde nie. Daar was 'n vrees op die ouens. Daar was 'n heilige plek dat dit wat hier voor gepreek word of gebring word, moet ek vat van as 'n woord direk uit die hemel uit en ek moet dit gaan toepas. Daar was 'n heilige vrees vir dit. Moenie fout maak nie. Die Here maak my in die middel van die aand wakker en begin my praat oor julle, dan skryf ek dit neer, hierdie, daai. Baie keer sommer 1 uur, 2 uur. Hierdie week was 2 keer 1 uur in die oggend vir die Here my wakker gemaak het. En direk gepraat het oor die preek. En dan kom ek hier, dan sit ouens in gaap toe wil jy praat. Kan net klaar kry. Dan so partykeer Here net een weerligstraal. Net een, net vir hom. Slaan hom nie dood nie, maar slaan hom wakker. Dis kom ek vir jou sê, ek hoor gou mooi, is heilig oortuig dat as Jesus op die aarde geloop het nou, sy kerk hom nie gevolg het nie. Sy nie ingepas het by hulle gekompliseerde lewenstyl nie. So word wakker. Om 'n disipel te wees gaan jou kos. En julle wat ek net 1 keer 'n maand sien, ek hoop jy klap jouself net in die oor en sê, "Jesus, maak my wakker." Ja, julle wat ek nooit sien nie, wat net nou en dan besoek jy se nou en dan, ja, maar ek's online. Man, online se ding is, kry jou gat hier. Amen. 80% van ons kerk wat online is, wat 'n goeie 500 mense is of 600 op 'n Sondag, sit binne 8 km van die kerk af. YouTube stats. Binne 8 km is daar 500 mense wat kyk. Jy. En hoekom geniet ons dit om te kyk? Hoe weet jy op 'n skaap siek is? Jy moet hom in sy oor kyk en in sy oë. So ek moet jou kan spot, pel. En is maklik om agter daai TV weg te kruip. Nee? Nee, ek wil net vir jou sê wat dit beteken om disipel te word. Jy moet uitkom, jy moet wees, jy moet deel wees. Inteendeel, ek wil vir jou verder vat om te sê, jy gaan nooit disipel word as jy nie serve nie. As jy nie aktief betrokke is nie. As jy nie doen wat hier op die tafel gesit word en jy eet. Jou lewe gaan nie verander tot jy regtig aktief is nie. Ek is jammer. Nou ek verstaan van ons boere wat tussen, ek weet nie wat die name is nie, daar's niks nie.
Ek verstaan as hulle aanlyn is. Verstaan dit, maar ek verstaan nie boor die pad wat jy sit in TV kyk nie. So iets fout met jou. Dis hierdie slapgat kultuur irriteer my. Maar nou ja, kom ons gaan aan, geliefdes. Wat sal ons nou maak? Die Here help hierdie geslag. Ons gaan Johannes 14:21 toe en ek glo dis wat volgende is. As ek nie is nie, maak maar net of dit is waar ons moet wees. 21. Nou hoor gou mooi. Wie my gebooie het en dit bewaar, dit is hy wat my liefhet. En wie my liefhet, hom sal my Vader lief hê. En ek sal hom lief hê en hy en my aan hom openbaar. Wat hy sê? Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my liefhet. En wie my liefhet, hom sal my Vader lief hê. Hoe groot is die woord van die Here vir jou? Is dit jou ja en amen? Daai keer kyk ek net so na aan en ek dink, goeie genigtig, daar's geen vrees van die Here in jou nie. Niks nie. As die Here sê, nee, moenie dit doen nie, en jy sê soos, ag, onthou jou 1 ag word 2 aggies, en jou tweede aggies word 3 aggies, en dan vier jou dinge net af teenoor die Here. Want as jy eers die stem van die Here weier, wat gebeur? Dit word sagter en sagter en sagter en sagter, tot jy op 'n punt kom wat hy nie meer praat nie. Want jy is mos nou die wysheid van self. Weet jy hoeveel mense het ek al 'n vent net om te sê, mag nie voor die weekse seksie of buite die week seks het nie. As ek soos, is jy stupid? Dit is nie lelik nie, dit is net stupid om te dink dat jy sonder 'n ringetjie dit kan doen. Ek weet dit nie, verstaan. 'n Ou bel my so 'n paar jaar terug, sal jy ons trou? Ek sê, wat bedoel jy? Hy sê, weet jy wat, ek en al my vriende is moderne Christene. Ons almal het partners. Maar ons kinders raak nou 'n bietjie oud en dit is besluit dalk moet ons trou. Ek sê, met chom, dis nie 'n rede nie. As jy by my kom en jy sê, ek wil repent oor my sataniese manier van lewe, nee, en ek en al my vriende, ons useless uitkyk op die lewe wil ons verander, dan sal ek oorweeg om mee te trou. Anders te bly 'n hoer wees, man. Dis wat die Bybel sê dit is, hy noem dit hoerery, hoer wees. Nee? Ek weet nie, John, weet jy wat ons in die wêreld doen nie? Ek en my partner. Iemand het nou groep by gekom en sê, ek en my partner, ek sê, ek en my partner is nou gelukkig. Ja, maar chom, niemand gaan die koei wil hê, betaal vir die melk as hy dit verniet kan kry nie. Nee, ek's ernstig. Hy gaan jou partner totdat jy oud is, want hy kry die melk verniet. Niemand gaan betaal vir die koei as jy die melk verniet kan kry nie. Nee, ek kom van die plaas af. Ons kan ons nou plaasterme met mekaar gebruik. Maar wag tot die melkies opdroog en jy sê vir hom, if you want it, put a ring on it. Daar gaan jy sien of hy regtig wil of nie. As jy voor die tyd, en ek het al vir my dogter gesê, jy bel my reg oor die wêreld, I shall come there. Nee, eers die Here hoor my. Sy vir jou nee sê en jy druk so 'n bietjie, gaan ek terugdruk. Praat gaan met my pa. Ek gaan hom die volheid van my beste Engels vertel. You shall frack. I shall bury you in a parkie. Hy moet maar Google Translate, maar hy gaan weet, hier's groot moeilikheid op pad, papie. I shoot you from far.
Nee, my Engels is regtig beter as dit. Ouens, al wat ek net sê, die Here sê, as jy my woord bewaar, het die Vader jou lief en ek het jou lief. Hoekom wil ek die woord van die Here bewaar? Jesus, ek wil die liefde van die Here reg rondom my voel. Ek wil sy beskerming voel. Ek wil voel hy wil my toemaak. En ek weet ek trap op van julle tone, mag ek kom breek en aftrap vandag. En dan sien ek jou tent toe aan eers weer oor 3 jaar in die kerk. Want hoe waag hy dit sê? Of jy gaan jou gat wip en gered word. En net vir hom sê, amper sê ek wat ek wou sê. Sorry chom. Jy gaan nou begin betaal vir die koei. Die melk. Niks meer nie. Dink julle God is ons vriend dat ons met hom kan speel? Jesus, ek wil regtig hê dat jy die Here sal eer. Ek wil regtig hê dat jy hom begin eer. Johannes 13:34 gaan vir sien toe. "'n Nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal julle weet dat julle my disippels is as julle mekaar lief het. In hierdie plek gaan jy liefde beleef. Mense het regtig lief. Mense gee regtig om. Mense sal saam met jou bid, hulle sal jou vas, hulle sal saam met jou kuier, hulle sal jou nooi vir 'n braai. Ons regte liefde in hierdie plek. Dis hoe ons weet dat ons sy disippels is. Amen. Ek wil ook weer vir jou sê, as jy voel op hierdie oomblik, Jesus, ek mis dit heeltemal, dis fine, repent, maar kry dit reg. Eer sy woord. Nee. Eers baie keer is 'n ou eerbaar tot jou eie skade. Maar hoekom? Want ek eer die Here. Ek eer die Here. Ek is lief vir hom. Lukas 9:23 gaan vir sien toe. En hy sê vir almal, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, hy sal dit red. Want wat baat dit 'n mens tog as hy die hele wêreld win, maar homself verloor en skade aandoen? Want elkeen wat hom skaam vir my en my woord, vir hom sal die Seun van die mens hom skaam, wanneer hy hom in sy heerlikheid en van die Vader en van al die heilige engele. En ek sê vir julle met waarheid, daar is sommige van die wat hier staan, wat die dood sekerlik nie sal smaak voordat hulle die koninkryk van God gesien het nie. Kruis opneem elke dag, nie skaam nie, maar opstaan. Hallo? Hy sê, dan is jy my disipel. 'n bietjie ander perspektief oor disipelskap, nee. En dan ten afsluiting. Wie was onlangs by Binnelandse Sake? Annelie, hoeveel keer was ek en jy by Binnelandse Sake al? 5 keer. Was hierdie die 6de keer? Was hierdie die 5de keer? Ek het opgetel. Nou, so hierdie keer kom ons by Binnelandse Sake. Wat se dag was dit? Donderdag heeldag. Lot het ons gery van die huis af.
6:00. Ja, 6:00. Kom by binnelandse sake en ons gaan net 'n ID doen. Dis 'n ID, dis my 5de keer by binnelandse sake. 5de keer. Vorige keer het ek 'n afspraak gehad, alles wat ek voorkom sê die vrou vir my, nee, sorry, ons kan sien jy's op die lys, maar ons iets fout en ek sê vir mevrou, toe is dit al 4de keer, net. Sê ek vir ek gaan nie hierdie plek verlaat tot jy my help nie. En toe kom die sekuriteit en almal raak opgewonde en besluit ek voor ek 'n kriminele rekord kry, kom ek gaan doen dit net weer. Hierdie keer kom ons voor, ek's opgewonde, ons is nommer 11 en toe nommer 10 voorkom, ons the system is offline. Ek sit net hier en daar's dit. 'n bly ek sit. So uur wat ek sit, the system is online. Hoeveel keer het hulle jou teruggestuur om jou foto's te neem? 7 keer. Ons sit voor. Nou is dit ons. Hulle help hierdie ou vinnig. Nou is dit ons. 7 keer en 4 ure later van voorsit. Nou stuur hulle haar terug om foto's te neem. Nou kom sy terug. Die hele ry wag vir ons 4 ure. I kid you not. Ek sit daar en ek besef ek moet nou 'n Christen wees. Ek moet nou regtig hard werk om Jesus te eer. Want die system af is klaar, toe begin Anneline tale bid. Ek sê vir kom bid jy so hard. Ek sê ek bid dat pappa self nou gedra. Sy het nie saak met die system nie. Ek is al op en ek sê vir die vrou, dame, ek dink radig dat julle nie 'n klou het wat julle doen nie. Ek trap haar die sekuriteit uit, die hoof uit, die onderhoof uit, die onderhoof se hoof uit en ek vertel vir almal dat hulle dit beter kan doen. Ek het nie gevloek nie. In 'n rustige Afrikaans. Okay, maar in elk geval, dit was 'n proses. En die 7de keer, toe kry hulle die stelsel reg en toe gaan alles deur. Nou hulle elke keer al goed delete, nou moet sy teruggaan, nou moet sy weer 'n foto neem. En die vrou sê van Holdrand, they should just throw you out of this place. You are holding it. Ek gaan in die fetusposisie gaan net gaan lê iewers, want ek gaan nou hande vasstrap voor ek iemand net 'n foto neem van hulle. Your before and your after. Yeah. En op die einde sit ek toe by die een vrou en ek begin met haar die evangelie deel en sy kom toe, sy gaan nou na ons Wellington gemeente want sy bly daar en sy is ook nog altyd 'n kerk en ek sê Here, hierdie was 'n goeie les vir my. Om die hele dag hier te sit en by die een vrou uit te kom met wie u 'n afspraak het. Ek neem, ek kan nie reg sê nie, ek is weer emosioneel oor dit. Neem my kruis op, ek haat regeringsgeboue. As jy my nou gee, ek sal nie eens buiteland toe trek net om 'n regeringsgebou te mis nie. Want ek bly eerder net hier. My vrou natuurlik toe ek by die huis kom. Want hoe my lewe gewoonlik werk is, ek het altyd baie guns. So die vorige keer ek my paspoort gedoen het, toe ken ek een of ander minister, toe laat hulle my by die agterdeur ingaan, toe doen hulle my paspoort terwyl daar niemand is nie, en toe 8:00 kom en almal moet ingekom, toe stap ek saam met een of ander minister wat ook sy paspoort gedoen het uit, want dis hoe my lewe werk, ek het altyd guns. Ek kom by my vrou en ek sê vir haar, dit was baie, sy sê, was jy 'n gewone mens vandag? Was jy toe nie die hoog aangestelde J.C. van Rooyen nie? Jy moes toe in 'n rytjie staan. Ek gaan nie eens met jou praat nie. Ek gaan net huil op my eie. Daarom is jy net so 'n manier om ons net die realiteit van die lewe te laat besef. Ja, toe gaan braai ek op my eie by die boom. Niemand mag gekom het in my kantore nie. Ek wil afsluit met die volgende. Baie van Galasiërs 5 toe. Maar die vrug van die Gees, met ander woorde 'n vrug van
'n disipel is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. En sulke dinge is die wet nie. Maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. So daar's iets van ons lewe deur die Gees, maar ons wandel ook deur die Gees en ons is in die Gees. Ek kon net in die begin dalk vir Here gevra dat ek met wie jy afspraak. Daai vrou bang, kom ek gaan na haar toe en ek gee vir haar 'n woordjie en dit was 0:30 en ons is uit. Kort pad, lang pad, amen. Ek dink daar is die medium pad wat ek daar gehad het. Daar kan ook 'n langer pad wees. Ek wil afsluit hiermee en vir jou sê dat jy regtig moet bereken wat die prys kos. Dat jy moet besef dat dit kos. Dit kos regtig ouens. Dis nie 'n maklike journey nie, maar kry dit reg, betaal dit. Hoekom? Want dit is oor en oor die moeite werd. Nee. Ek kan nie vir jou sê hoe ek voel ek lewe nie. Ek kan nie vir jou sê hoe ek aande wakker lê in die aand en die tannie van 90, 89, 85, ek weet nie. Nee. Dat ek kilometers ver gery het, 'n hele dag gevol by voet om daar uit te kom. My kar, halleluja, my kar, opgeoffer het vir haar. In die aand maak ek my oë toe met 'n glimlag op my gesig en sê, Here, dankie dat ek my kruis kon opneem. Dankie vir die prys wat ek moes betaal het. Want in my hart het ek soveel vrede. Wat kan 'n man gee vir die vrede van die Here? Wat kan jy ruil vir dit? 'n Kruis opneem gee vir jou vrede. 'n Kruis opneem gee vir jou vrede, die vrede van die Here. 'n Kruis opneem, die prys betaal gee vir jou vrede. Jou kruis opneem en regtig die pad stap gee vir jou vrede. Vrede, geluk. Nee. Ek moet my keer of dit gaan beter. Regtig, ek lag altyd. Nee, ek maak altyd stupid jokes. Dan lag ek hier voor. Ek en die Here. Ek meen, die Here dink ook is snaaks. Ek weet nie wat fout is met julle nie. Ek het soveel oorweldigende vrede en vreugde in my lewe omdat ek die kruis opneem. Amen. Gaan weeg dit. Doen jouself 'n guns, gaan maak 'n studie wat die Bybel sê oor om 'n disipel van Christus te wees en betaal die prys. Die reward is amazing. Die reward is net so goed. Sit net daar. Wel, jy gaan daar sit. Maak jy oë toe. Sê net, Here Jesus. Dankie dat ek u kind is. Sê, Here Jesus, help my om my kruis op te neem elke dag. Die prys te betaal en u te volg. Sê, Here, maak nie saak wat dit kos nie. Ek kies u. Ek kies u, Here. Amen. Ek wil afsluit met die volgende. Johannes 1:11, 12 en 13 sê, dat almal wat hom aangeneem het, die wat aan hom glo, gee reg om kind van God te word. Jesus sê, gaan uit en maak disippels van alle nasies, maak volgelinge van my. Maar dit begin eers by 'n keuse wat jy vir hom maak. Dit begin by 'n plek wat jy sê, Here, vandag kies ek u, want u het in liefde vir my 'n prys betaal. En as jy enigiemand is wat nog nooit
saam met iemand gebid het en 'n keuse vir die Here gemaak het nie. Al wat ek wil hê jy moet doen is lig net jou hand op en sê vandag wil ek die Here kies. As daar enigiemand is wat daai keuse vandag wil maak, lig net jou hand op. Dis net Here vandag wil ek. Dankie. Wat ek wil hê jy moet doen is net daar waar jy sit of staan, bid net agter my hierdie woorde aan. Sê net Here Jesus, ek is 'n sondaar. En ek het 'n redder nodig. Sê Here Jesus, ek wil vat wat U aan die kruis vir my betaal het. Ek gee my lewe nou vir U. Sê Here, van vandag af is ek U kind. Amen. So, kom ons klap hande vir die ou wat die Here aangeneem het. Wel dan. So. Well done. So, dis waar die lewe gaan. Amen. Dis my uitdaging vir jou. Daar's altyd 'n ou knypie van die kant, né? Saterdagoggend het ons Checkers 60-60. Ag, nie Checkers. Oef. Ek kan die kerk 'n geldjie kos. Ons het 60-60 uitreik. Wat beteken dit? Is Saterdagoggend gee my 'n uur van jou lewe. Ons gaan jou opdeel in groepe, 9:00 die oggend hier by die kerk. Ons gaan jou opdeel in groepe en ons gaan hierdie area vat vir die Here. Okay. Neem jou kruis op. Kom saam. Sal seker maak daar goeie leiers by elke persoon is. As jy nie verstaan om dit te doen nie, gaan jy in 'n groep wees wat jou help. En ons gaan skattejag doen. Wat is skattejag? Ons bid en ons hoor by die Here waar om te gaan en dan loop ons in toe. Vir 'n uur. Ons laai ouens na die Here toe. Ons bid vir siekes, ons profeteer oor hulle. It's amazing. En dan nadat as jy terugkom, dan bring jy R50 saam en dan koop jy 'n burger. En dan help jy die tieners ondersteun. Amen. Push ek dit nou so 'n bietjie, as ek so 'n bietjie. Kyk. Maar dan net om patties hierdie week te bring, dat jy jou eie patties kan terugkoop. En buns, halleluja. As julle is amazing, nee, ek is ernstig. Asseblief kom saam met ons hierdie naweek. Maak die effort om hier te wees. Maar jy sê ek is skaam en ek kan nie met mense praat nie. Dan kom staan jy net langs my en jy leer. Steek dit jou hand uit en bid saam met my dan. Okay. En julle wat te veel met mense kan praat, soek jou daar. Dat ons anders net agter jou kan staan. So. Ouens, ek wil net sommer vir jou bid. Here, dankie net vir U seën oor elke persoon hier. Dankie dat ons die prys betaal, dat ons kruis opneem. Maar Here, ek bid hierdie week dat ons sal neerlê en sal sterf in onsself in Jesus naam. En Here, laat elke persoon opdaag hierdie naweek. Dat ons die koninkryk skud. En ek sien hoe die vyand net goed voor ons wil bring en afsprake en ou vriende wat jou bel en dinge wat net gebeur. Hoor by die Here en maak 'n geeskeuse. Amen. Okay. Bless julle man, nie bless julle nie, maar seën julle. Gaan julle is klaar gebless. Seën julle. Amen.